Skrikkie katten. Is het. Oké, okay, sweet though. Dit is fucking dit. Laat ik met mezelf een beetje gemakkelijker krijgen. Ik denk dit is episode 19. Cool. Dat is een beetje retarded dat ik je weet. Die. Maar whatever. Ja, ja. Ik heb te veel fucking editing hier de laatste tijd gedaan. Kan ons hier jou bier skink of ga je dit later doen? Nee, het is eerst recht met die koffie. Thanks. Gaan ons immigratie praat? Of emigratie? Emigratie, ja. Het is nogal een heavy topic. Voor iemand wat basically niks van het weet nie. maar ek en jy toi altijd met die idee om land uit te gaan. Ja. En voor mij is daar ook een onderscheid tussen actual emigratie, waar jy sak en pak land uit en jy is nie van plan om weer te bly nie. Ja. Versus een paar jaar oor see te bly, wat ek en jy al gedoen het. Ja, so, ek het self nou as ek denk, oké, ek wil iewers anders bly, dan is het so al vir een ruk. Ja, yeah, working holiday visas. Exactly, maar maybe raak dit 2 jaar, 3 jaar. Ek was in Engeland in 2002 en 2003, maar ek het geweet, ek gaan na die 2 jaar terugkom. Yeah. Maar ek het baie pelle wat ek genooi het om ook daar te kom bly. Ja. Yeah. Wat op die einde vastgehaak het vir 15 jaar. Mm. Wat een significant deel van jou leven is. Ja, ek denk is, hoe ek het na die dag vir iemand verduidelik het, is die verskil tussen om chicks te date en chick te trou. Dit is een moerse commitment. Dit is ja, probably een goeie analogie, ja. Jy weet, dit is soos, like, dit is lekker om flings te hê of whatever, as dit die tyd in jou leven is, en dan wanneer dit tyd is om ernstig te word, en dan so, daar is levels. So dis een om te verloof te word, dis een om te trou, dis een om, en dan die volgende level is kinders. En die volgende level is een huiskoop, en daar is hierdie levels van commitment aan mekaar. Ja, en dan is ook die level van egskeiding, as dit daarop neerkom, wat jou verhouding met die land versuur, en jy moet sak en pak terugkom, dit is seker ook nogals ontwikkeling. Ja, so dit is, my vriend is een van die van, hy is Engeland toe, en 12 jaar of 10 jaar later, toe sy nog daar. En toe hy nou Australië toe geëmigreer. En ja, die pelle wat ek van praat, het vir jare lang gesê, nie, hulle wil terugkom, hulle het hulle kids daar gehad, 2 kids, maar hulle het altyd in hulle achterkoppe om terug te kom. Ja. Versus bijvoorbeeld, so hulle is 15 jaar daar en hulle ding nog steeds, hulle nee, mag hulle wel terugkom. Terug. Hulle is nou terug. Hulle ja, sak en pak weg, huis gekoop in Somers het Wes en is nou hier en is baie happy. Maar dan is daar ook gevalle soos pelle van die universiteit wat traumatische ervaring gehad het, jy weet, soos mense in jou huis vastbind, dreig met dit, dat, sikke type goed. Ek denk dit maak het op een manier makkeliker vir mense wat in elk geval oorweeg het om te gaan. Yeah. Dis soals die final straw en dan ja. Die sak en pak weg en soan. Versus mense wat geleenthede gekry het. So ek het 'n vrou gehad wat vir my gewerk het vir 6 jaar en sy het, al man het 'n fantastiese geleentheid gekry by die company en check die kat nie die kamer omstap. Oejel, dit is amper. Kaksnaaks. Katsnaaks. Maar in elk geval, en jy weet, dan hoor jy ook ouers praat oor die geleenthede vir hulle kinders en so aan. My maal is daar. Maak. So toe ons nou besluit het ons emigreer, toe is my pa so van, yes, ek is bly. Ek is so bly, jy het die keuse gemaakt. Hy traai my nou al vir 4 jaar convince, vanaf ek terug in Suid-Afrika is. Wil jy nie emigreer nie? Was hulle? Is dit nie tyd nie? Hy is hier in Stellenbosch. O, hulle is nie daar en sê, kom. Nee, hulle is hier en hulle is soos van, asseblief fok off. Like, ek wil nie, jy moet hier bly nie. So, want ek is mos aan en, ek is technisch 6 jaar in Europa gewees. Ek is op een working holiday Engeland toe in 2008. En toe in 2010, toe ek die migrant of die highly skilled work permit gekry. Toe is ek terug Suid-Afrika toe, met my Poolse vrou.
toe na een jaar toe werk Stellenbosie en toe bijl ons Warsaw Poland toe vir 2 jaar. En toe is ons nou terug vir my broers te dood. En toe is van kom ons chill nog in Suid-Afrika, let's try to make this work. En nou na 4 jaar is van this isn't working. Vir a variety van redes. En nou is het so van kom ons emigreer. Maar nou is het so van voorheen was het spring maar net tussen fucking lande rond. Ja. Nou is het soos van ons het nie couches en lekker shit in ons lewe nie, want jy spring jy altyd rond en dit kost jy like 50.000 rand op average elke keer as jy dit doen. En omdat jy nie weet of jy nog oor 1 jaar of 2 hier gaan wees, hier lang, wat is die punt om te invest in dit of dat. En nou is het so al van, as ons dit doen, dis 'n proper keuse. Like, ons gaan vir minimum 7 jaar nie weer dit doen nie. Okay, ja. Jy weet, jy wil die kaart koop, jy wil die huis koop, jy wil die huis refurbish, jy wil nice oonde en microwaves en jy wil die kinders kry, jy wil nie rondfok met nog travelling nie. Jy weet, dis 'n proper commitment. Ja, en dis baie disruptive vir kinders. Jesus, ek kan nie dink. Om 'n nuwe taal ook aan te leer en so, afhangende van waar jy bly natuurlik. Maar ek dink dit gaan in 'n groot mate ook, wil as jy nie kids het nie, soos ons, dan is die goed wat jy motiveer anders. Ons is nou beplan, ons beplan om kinders te kry. Okay. So een van die groot redes hoekom ons wil bybel, of ek spesifiek, ons is nie conservatief nie, maar ons het bietjie van die conservative type approach, waar security is my verantwoordelikheid. Wow, okay. Vir die family. Okay. En ek kan nie security of veiligheid garantie waar ons bly op die oomblikkie. En dit stres my uit. Okay. Jy weet, ons het nou al 'n paar incidents hierdie laaste 2 maande gehad waar sy maak my wakker, gaan check gou. En ek is dit soos van like, van wakker word tot willing om tot die dood te beklei soos 'n sekonde. Want ek het 'n panga langs my en ons het klomp kak op die plaas hierso. Ja. Jy weet, daar is heeltyd shit wat gebeur. Ja. En dis sonder kinders. Ja. Maar nou moet jy fucking kinders ook in die prentjie inkry. Ja, dit is next level. Maar ander oorwegings is jou loopbaan, you know, beter geleenthede. Maar terug na die kinders, julle besluit julle gaan nie kinders kry nie. Is julle nog steeds op baie waar? Ja. Dis final, dis gaan nie verander nie. Dis so, well, wat is final in lewe behalwe die dood? Jy weet, Jesus, ons is positief. Ja, maar nee, ek joke dit. Ek klink baie cynies. Nee. En ek gaan deur 'n extended existentiële krisis al vir die afgelope dekade. Ja. Maar dis al ding waaroor ek 100% seker is. Ja. Is dat ons gaan doodgaan. Ja. En dit beïnvloed nogals baie gou jou besluit is, soos, okay, as ek net hierdie stretch het, en ek kyk terug op dit, wat wil ek daaroor voel, en kan sê, en so aan, en loopbaan is 'n groot deel van dit, en loopbaan sluit in al jou persoonlike hobbies, en missions, en enige kreatiewe uitsette. Goed wat jy daar buiten neers en sê, okay, ek traai hierdie ding, kos kyk hoe gaan het. So, jy met Talking Orangutans, ek met Mind the Shadow, wat so 6 maande terug nog groot fokus vir my was, en dit het nou klaar verander na UI design, UX design, is nou my nuwe groot fokus, wat ek nou my loopbaan probeer instuur, en vir dit is daar baie groot geleenthede in Europa, en Amerika, en ander lande, waar daar baie meer geld is, wat in tech startups invest word, en so, jy wil so of dan nou gaan, waar die geleenthede ook is. Maar jy is moe so passie vol oor jou job. Of jy love jou job, of jou, ek weet nie. Dit is baie weird, nee. So ek is a graphic designer by training, en ek het nou altyd gevoel ek is meer passievol oor ander goed. Soos wat? Ek is muziek. Ek is meer passievol oor muziek as oor design, so ek sê. Maar speel jy muziek? Nie eindelijk nie. Ek versamel muziek. Okay. Klomp verskillende. So ek is op een stadium subscribe to 3 streaming services geweest, okay. Jy weet, Deezer, Google Play en Apple Music, want elkeen bied ietsie anders. So ek is helemaal immersed in muziek. Dit is iets wat my levendig kry, my passie. Design is self cool, ek like it. Ek waardeer obviously goeie design, en ek probeer om 'n goeie designer te wees, en maar die funny ding is, nou met UI design,
voel het vir my, het dit meer begin kruis met die type passie. So ek vind het, ek lees artikels oor het, en ek doen training oor het, en het maak my excited, want dit is een type, dit is een type wetenskap, nee? Dit is scientific, want het hou ook verband met cognitive limitations, wat ons het. Yeah. So ons breine werk op een sekere manier, en dit beïnvloed hoe ons goed ontwerp, en ook hoe ons met devices interact, dit is beperkt tot hoe ons duime, ek bedoel, hoe jou navigation op een phone werk, is nogals limited door jou digits, wat interact met die device. So daar is studies oor die accuraatheid waarmee ons bijvoorbeeld een knopje kan druk, afhangend van wat die deel van die scherm het is, en dat type goed interesseer my. So, want het gaan oor probleemoplossing, dus dit het ek ook achtergekom het is, design op een sekere vlak is probleemoplossing, maar dit is ook net kreatief en het moet mooi lyk en so aan, ja. Maar met UI design moet jy baie spesifieke probleem oplos en so, dit maak my excited. Maar as UI design bijvoorbeeld, jy design nou applications wat op een phone gaan en jy moet nou gaan kyk nou hoe dit op die screen gaan wees met die functionality van die duime en vingers en goeders. Exactly, phone of op een laptop of enige desktop iPad view, of, ook hoe dit respond, so verskillende viewports soos dat hy kleiner raak. Ja. Yeah. So dit moet sorry, dit vinnig, wat fucking, weet ons off topic. Ja, maar wat fucking irriterend van soos web design. Ek het my een website begin, en ek so van, jyre, dit lyk cool, en ek sit op my rekenaar, blu, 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 en toe gaan ek na Barry toe, ek so van, check my website, toe so van, fuck, my website lyk anders op sy rekenaar as op myne. Well, ja. En toe sit so al van, maar niemand fucking check websites op die rekenaar nie, hulle allemaal check het op phone die is daar, en nou is my phone web layout kak, so, dit is net vir my fascinerend hoe jy up to date met al die shit moet bly. Exactly, en het verander flippend vinnig. Is het? Soos die heel tyd. Ja, dit maak my eintlik nou, ek kry weekliks hierdie, ek subscribe tot 'n paar newsletters wat al hierdie artikels oor UI design aggregate. Waarvoor staan jy? Of UI? User. So, dit is eintlik user interface. Hoe is soos graphical user interface, wat ons al verkort tot UI net user interface design, en dan sê jy ook oor UX design, die X is vir experience, yeah. User experience design, en daar is 'n onderskeid tussen die twee. Die een gaan oor die interface, soos waar sit die knoppies, hoe werk dit, as ek hier klik gebeur dat en so aan, en user experience gaan oor die hele ervaring, soos wat jy deur die ding gaan, is jou ervaring positief, intuïtief, sukkel jy om by die ding uit te kom, so dit is twee werelde, maar wat baie grootliks overlap, so ek doen eigenlijk albei op een manier. En dan het jylle soos like a pool wat jylle dit gee vir mense om jy rond te speel en dan krij jylle terugvoer. Ja, dis user research. Okay. So dis weer een veld op sy eie wat... Want dan is iemand anders in charge daarvan, jy krij maar net die exactly. feedback. Ja, maar die goed overlap is soos een moerse Venn diagram waar daar een moerse overlap in die middel is en het gaan oor die ontwerp van digital experiences en hoe mense daarmee interact. Okay. Maar in elk geval, so dit is een veld wat my nou baie interesseer, en dit is deel van wat my motiveer om nou te kyk vir geleenthede oor see, in Europa, in Amerika, waar ook al. En getune, Holland is een van die plekke waar al cool opportunities is. Ja, dit voel vir my, Amsterdam, daar is een paar stede in die deel van Europa, ook in Duitsland, in Berlijn, in Frankfurt, en so aan, waar daar, paar, die tech start-up scene is nogals exciting, ouwens doen cool goed, vooral met UI en UX design, is daar groot ouwens in Europa, wat conferenties reel, en wat tools ontwikkel, wat amazing is, die tools raak het al hoe beter, en specifiek tools vir, wat UI designers werk makkelijk maak. Sorry, ek lach nou, want as jy tools so dan denk ek aan klein hammers en dis tools, hè. en ek weet, dis hier al van jy praat nie, maar kan jy help om my image in my kop te krijg? Soos een probleem vir UI designers, wat het was, is om die goed wat jy design, op jy ouwe vir die developers te gee. Okay. En is een ding om het nou, dit lyk nou moerse cool en so aan, maar dit werk nog nie. Okay? Dis net hoe dit lyk. So nou met een developer of een span developers gaan, en die goed gaan code, en het laat dit praat met die databasis en so aan en so aan, en dit is een heel aan die ballgame. En dit is nogals moeilik en tricky gewees, soos tot onlangs toe, om die hand-off te doen, hulle noem het een design developer
handoff. Soos hier is die staf, doen het nou net, weet. En nou is daar tools wat hierdie goed baie makkeliker maak, waar die developers kry die staf, maar al die afstande word aangedui, hulle kan al die buttons en icons goed export as assets wat hulle kan gebruik, en die font families is daar, die kleure is daar, met die hex codes, so daai type goed word nou die hele tyd ontwikkel, en daar is 'n paar stede in Europa waar 'n klomp van hierdie goed waar het ontstaan. Aan een is in Praag is hierdie company Avocode, wat een van die coolste nuwe design developer handoff tools is. En daar is 'n company in Amsterdam, Framer, wat amazing is. Hulle kom van die wêreld van coding af en het toe nou hierdie na design se kant toe beweeg en 'n tool ontwikkel wat baie cool prototypes maak. So jy design die app of die website dat het al lyk soos 'n ding wat werk. Ja. Yeah. En dan is daar klaar code in die ding in. Sorry, ek sien jy. Ek is baie meer passievol oor UI design as oor graphic design. Maar in elk geval, so die company sit in Amsterdam en hulle organise die konferensie Loop, wat ek baie graag wil gaan, maar waarschijnlijk nie hierdie jaar gaan nie. Yeah. So ek wil daar wees. Ek wil daar wees waar die goed gebeur. Yeah. Want as ek nou bijvoorbeeld bly in Amsterdam of in Antwerpen of Wakel, dan is het baie makkelijk. Is 'n uurse vlug of 'n half uur met die trein na die plek toe, na daai konferensie. Ry gou met jou klein karretjie so intoe. Ja, en Suid-Afrika sit op die suidpunt van Afrika. Ons die hele moerse kontinent tussen ons en Europa en die res van die wêreld for that matter. Ja. Maar as jy gou in politics ingaan, ek weet in my educational background van human resource management, is het ontsettend moeilik vir my met employment equity, affirmative action, om werk te kry in die specifieke field. O ja. Want hulle die predominantly, jy is fucked. Hier of elders? So. Nee, ja, hulle het nie employment equity oorsee nie. So, in jou field van graphic design, UI, is dit, het jy limitations met job applications, of nie rarig hee? Dit hang af van of as jy gaan rondkyk, sal jy sien, like, shit, kan nie hiervoor apply nie, kan nie hiervoor apply nie. Dit voel vir my, hoe groter die organisatie is, en hoe ouder die organisatie is, is nou baie generalized statement, gebaseer op baie min ervaring van my kant af, maar, hoe moeiliker is dit? Soos bijvoorbeeld, universiteit. Yeah. As jy 'n lektor wil word in design wat ek al, dan gaan jy sukkel. Ek en jy as wit Afrikaanse mans gaan sukkel, is agter in die ry. En dit is goed so, want daar is 'n wanbalans. Maar ek dink met startups, soos klein companies wat hulle eie ding doen, hulle het befondsing van angel investor, whatever, sien mens nie so seer daai tipe ding nie. Hulle wil die mees talentvolle ou aanstel, hoe hy of sy ook al like of ruik of proe of dit of dat, maak jy saakie, soos kan jy die job doen, voel my dis meer so. Want om het terug te bring na immigrasie, want jy het nou mooi, want Dian het nou mooi vir my hierdie week geleer van immigrasie en immigrasie, so as jy hoor ek pronansie uit die E, dis hoekom, maar ek denk op school is het iwers in my ingedrul van die I is vir in. Ja. Kom in hier naartoe. En die E is vir, ek kan nie eens vir uitwees nie, is vir export. F-off. Ek weet nie wat. En die why ek die job application wil terugbring, een van my en Anja se, want ek en Anja, ek sal maybe nou vir jou wys, of ek weet nie of ek vir die foto gesien het van ons pros en cons, Suid-Afrika pros en cons, en die een topic is vryheid. Die gevoel van, ek kan in die bos gaan loop wanneer ek wil en ek's fine. Ek kan in die stad gaan rondloop, ek's fine. Na die dag het al kar gebreek, toe moes hy polisiestasie toe gaan vir kar het nie gebreek hier, so is die kar gevlam. Toe moes ek al gaan help, maar toe so van, ek gaan oor 'n uur al wees. Hou jouself besig, maar sy wou goeders by die polisiestasie gaan laat, wat noem jy dit? Waarmerk of ja, whatever. Maar toe wil sy nou nie daar afloop, want 4 jaar terug is my broer met messe gesteek al. Jy weet maar, dis helder oordag, is fine, maar dis al jylle ding van, jou vryheid word weggevat, want jy is nie seker nie, daar is nou nie busse om op te klim, die vryheid word weggevat. En dis die selle met job applications, dis weird hoe, in my geval, as ek oorsee, toe ek oorsee geleef het, enige job is, ek kan apply, en hulle sal my consider.
en dat is al my baie vinnig tune fok off, maar ek kan actually apply, daar is nie een AA of een EE wat my stoppie, so dit is een gevoel van vryheid, en weer eens, ek het op universiteit, dus het so van my, nie thesis nie, maar jou assignments was, is affirmative action reverse discrimination, die pros en cons daar oor, en tot een groot mate stem ek, ek denk ek stem saam al mee, van wat ek onthou, ek denk is net die implementation van dit, wat ek nie meer saamstem nie. So, ja, kyk, en dit kom saam met... Maar net om op die immigratiepunt, want ons kan hier afgaan, maar dit gaan oor een punt van vryheid, en ek denk dit is een van die goeders, een van die main redes hoekom ons oor see gaan, is net dat gevoel van vryheid. Luister, en almal gaan, die fokkers hier in Suid-Afrika gehad, of jy sê, maar crimes oorals. Fokken dis oorals, as ek so van ja. Dit is oorals. Okay, maar ek sê altyd vir mense, cool, ons vat die argument, en ek het na die dag vir my ma gesê, dit is idiotiek, hoe hulle so argue. En toe voel sy nou baie sleg. Maar toe sê ek van, hoeveel mense ken jy wat doodgemaak is? En ek kan 8 mense noem wat vermoor is, wat ek geken het. So, okay. Dat is het so al van, ek weet van 5 attempted murders, soos my broer is in die gang initiation, klim uit die kar uit, begin om net met messe steek vir geen fucking rede. Nou is het so al van, hoeveel daarvan kan jy, ek ken niemand oor sê wat so'n story het nie. En jy gaan 1 of 2 mense ken wie vermoor is, of in jou neighborhood, hoeveel mense sal in jou neighborhood vermoor, in jou dorp, en oor sê, like, ja, daar is crime, maar daar is nie erg crime nie, daar is nie a recurring regularity van crime nie, hier so hoor jy elke tweede week van iemand, hulle met mekaar ingebreek, ja, dit het gebeur. Ek sal nie sê ek ken iemand, of ek sou kon raai, dat enig iemand wat ek ken, as ek vraag, is jy al geaffekteer deur diefstal? Ja. In Suid-Afrika is het een ja. Ek voel vir my, amper ons allemaal het al deurgeloop met diefstal ten minste. Ja. Om nie te kom by, weet, violent crime en sulke goed eers nie. Maar ja, weet dit, statisties, denk ek, lyk dit slechter hier as op hele paar ander plekke. Ja. Ek wil, daar is lande in die wereld waar het erger lyk. Ek wil, daar is dele van Suid-Amerika wat net soos ongelooflik sleg is. Want die nieuwe statistiek wat ons nou uitgekom het, is Kaapstad of Suid-Afrika is die gevaarlikste plek in die wereld. Maar as ek so vanaf, dis maybe met documented statistics. Dis een van die gevaarlikste plekke, en ek denk dis nou die breer Kaapstad, Cape Flats en so aan ingesluit, sure. Baie gevaarlik, die moorde per 100.000 is, ons is probably in die top 10. Maar dan, in die top 10 is het meestal stede of metropole in Suid-Amerika. Want daar is, ek kan nie imagine die drug cartels, dat alles geregistreer word daar nie. Ja. Like die moorde en goeders. So dit is wel van, en ek weet baie mense op die oomblik gooi die statistiek, ons is die gevaarlikste plek in die fucking wereld op die oomblik. Ja, en ek so al van, ons is moergevaarlik. Like, ek dink ons is, soos jy sê, in die top 10, maar ek sal baie voorzichtig wees om te sê, ons is die gevaarlikste. Ek denk die gevaarlikste is in Brazilië. Of Belize, of een van die fucking weird plekke. In Colombia denk ek is ook wel, maar in geval, maar ja, so, ja, vryheid, as a concept, definitief, maar, nou dat ek daaraan denk. Sorry, gaan ek vir jou hierdie oopmaak? Want jy het, why not? Jy het, hoofie na 40 minute oor voor die vrou wat gaan sê. Ja, why not, dank jy. En is, Daar is een type vryheid wat ek wel voel ingeperk word oor see, en dit het te maken met noem het nou maar freedom of expression, for lack of a better term, en is baie ironies dat ek het in Engels sê, want het gaan eindelijk al oor om jouself uit te druk, expression, baie dankie, om jouself goed te kan uitdruk, om te sê wat jy bedoel. Sorry, wat jy net voel. Om vir Dian te verduidelik, dit is nou 7 voor 12 op Sondag. Ja. Kom ons judge om gauw. Omdat hy bier gaan drink? Ja. Nee, ek kan my judge. Die vliegtuig is nog hier oor jou. Well, that's right. maar in elk geval, so, die deel is vir my bietjie scary. Om wat, jy mag jyself expressie. Nee, dus kom ek sê, die term is nie eindelijk die rechte nie. Dit gaan nou oor meer politisch correct wees. Nee. Gaan oor om jouself goed te kan uitdruk. Okay, in jou taal. Ja. So as ek die moeren is vir jou, nee, en ek vir jou nou uitkak oor iets, dan gaan ek het in Afrikaans doen, met 'n paar Engelse woorde ingegooi, want dit is hoe ek myself die beste kan uitdruk. Nee. Ja. Nou as jy in 'n argument met iemand in die kantoor in Warsaw of in Amsterdam of so aan,
En nou doen jy het in Engels, en ons Engels is fine in Suid-Afrika, jy weet meeste van ons wat Engels op school gehad en so aan, great. Oké, okay, so ons het daarom dit. Hulle het Engels in Mosselbaai gehad. Hulle het, gelukkig, en by Point Eye, ja. Maar, nou kry jy nie die woord wat jy soek nie. Nou is dit een frustratie. Ja. Of jy is in die supermarkt en die persoon wat jou help, praat glad nie, Engels nie. Ja. En nou sukkel dit, en het voel so'n bietjie volksvreemd en weird, en nou verlang jy na hoe makkelijk het is om jouself hier uit te druk, en jy verstaan al die signage, ja. Daar het jy begoed, en dan die ander ding wat my ook huiverig maak, is die, ek wil nou sê identiteit, deel, ja. Maar dit gaan ook vir my oor die omgeving, ja. En op een dag soos vandag, wat soos amazing ja. Wintersdag is. Wat sê die datum? Dit is 14 juli, en dit is soos, fucking winter. Ek sit hier met 'n kortbroek aan. Ek sit met 'n kortbroek aan. En in die winter in Europa, nou wys, gaan dit gebeur. Nee. So, daar is daar. Maar dit is 'n valid punt wat jy noem, want die ding is, dis hoekom ons 'n pros en cons lys het, en dis so weird, like, gewoonlik as jy iets op 'n positieve ding sit, dan sal jy dit automaties op 'n negatieve ding sit. So, byvoorbeeld vryheid, daar is wat lekker of dit in Suid-Afrika, en ek het in Warsaw, Poland geblei. 70% van die stad praat die Engelsie. So, en dan precies hoe ek hier vryheid missing is, is die selle daar. Ek kan dit, ek sal na 'n paar winkels toe gaan, en dan figure ek uit, hierdie winkel kan Engels praat. So dan is ek limited in my vryheid van inkopies. Dit raak moes a trivial, maar dit is huge. En dan is dit die ding van, jy maak 'n appointment vir 'n squash ding. En dan het hulle dit nie. Maar nou, hoe fucking begin jy met hulle redeneer, of dit te sê, exactly. Want hulle praat nou skielik nie Engels nie. Ja. So daar is, soos jy sê, daar is ander limitations en vryheid. As jy in die winter bly, en is minus 20, wat ons minus 10, minus 20, dan is daar ook een limited vryheid in die winter, soos wat ons nou praat. En is so al van, dis letterlik soos weegskaal, daar is nie, dis vir my op die oomblik lesser of two evils keuse, daar is nie een ideale plekje, en is weer die identity ding wat jy van praat, want jy is 'n paar jaar ouer as ek, en ek voel mense in my era, ons is nie so patriotiekie, ons identity is liggies confused, want ons het oor see geblei van 'n jong ouderdom af, ons het met die internet groot geword, TV, en ons is deur 94, nee? Ons het groot geword in een land, en ons het ons tienerjare deurgegaan, en ons is in ons twenties in ons adolescentie in een ander land. So ons het, ek weet, wat doen dit in jou sense of identity in termen van die land waarin jy groot geword het, en hoe patriotisch jy voel? Yeah. Natuurlijk het dit een moerse invloed, en voel jy die mekaar, en nou moet jy self, alle gedoe, en nou moet jy self anders begin dink en praat en so aan, wat goed is, ons is obviously op een way beter plek as wat ons was, minus korruptie en klomp ander goed, maar wat dit van jou maak as 'n individu is, jy is maybe nie so verbind aan jou land, soos wat 'n ou is wat in Spanje of Frankrijk wel groot geword het, en sy land het maybe min of meer dieselfde gelyk van dat hy 2 jaar oud is tot 42 is, jy weet. So, dit is anders vir ons in daai opsig, en ek dink het maak ons makkeliker ons wortels hier kan uithaal en elders gaan indruk. Ja, maar die fucked up ding is, ek het nie diep wortels hier nie, en ek wens ek het gehad. Ja, ek wens ook ek. En die ding is, so ek het halve wortels, maar ek sal oorsee ook net halve wortels hê. Ek sal nooit diep wortels oorsee, en dit is my so half hartseer, want dit is moeilik, like, ek voel nie, ek het 'n huis nie, en ek voel, maar dan sit die ding van, die rede hoekom ek ook nie so patriotiek is, want dan gaan sit jy oor see in 'n bar, dan kyk jy sit hom aan Nieu-Zeeland, Suid-Afrika, rugby, dan is die klomp konte van Suid-Afrika, en dan is al klomp nice ouens van Nieu-Zeeland, maar dan sit so van, hoekom wil ek patriotiek met die dose wees, as al nicer mense is, en dan so al vir die weird ding van, ek is ons teen jou, en is a weird gedachte vir my partykeer hierdie kameraderie, dit is so half bullshit, dit is fake, dit is soos ek jou vriende op school, die enigste rede kom jylle buddies is, omdat jylle sien mekaar elke dag, en dan na school is so van, is ons redig vriende, en is jy selle met die land, omdat jy hier bly, is jy so half patriotiek, en dan sodra jy begin travel, en is van, like, maar daar is jy recht of verkeerd, die, maar is dit, ek voel so half confused, en voel, en ek dink iets wat ek en jy aan geraak het, toe ons hier oor gechat het voorheen, is,
maak is ook waar jy op die oomend gaan bly nie. Jy gaan saam, nie? Yeah. So jy is altyd daar. Jy is daar met al jou hang-ups en al jou shit. Die geraas in my kop is. Die geraas in jou kop is nie stiller in 'n ander plek nie. Jy weet, so op die oomend maak het seker nie saak waar jy bly nie. Daar is pros en cons en die weegskaal moet seker maar bietjie klein bietjie tip na die positiewe kant toe, anders sal dit nie sin maak om die besluit te neem nie, maar dan moet jy nog steeds gaan deal met jou eie vrae rondom identiteit en ek dink wat belangriker vir my is as die land waar ek is, is hoe lyk my nader community, hoe lyk die vriende en die mense wat ek myself mee omring, want daai is het 'n baie groter invloed op die kwaliteit van jou lewe. Ja, maar dis een van die goeders hoekom ons wil trek is, ons sukkel om vriende op Stellenbosch te kry in die sin van baie konservatiewe, close-minded mense hier wat limited experiences, en ek mind nie dit nie, wat ek mind is mense met limited experiences wat opinies het. Is dit van Jesus, waarvan praat jy? Like, jy het nog nooit dit experience. Ek gaan nie comment op jou dogter, of jou geloof, of dit of dat nie, want het fok om my uit te waai, plus ek het nie so baie experience om hier nie. Ja, ja. Maar hoe the fok kan jy vir my opinies, of dit of... Ja, nee, ek weet that. Nie of jy sikkel met vriende op Stellenbosch, en... Dit is vir ons, dit is vir ons moeilik en frustrerend op Stellenbosch. Ons sikkel om self te omring met mense wat oopkop is, en nie judgmental is nie. Fran, as jy vir my nou gaan sê, jy... Ek like het, dat my vrou op my bors kak. Exactly. Fran, dan gaan ek nou nie sê, is maar, weet jy nie, tot nou vandag toe was dinge fine, maar toe ek dit hoor, sê dit vir jou, wie jy is, allei goed, sit jy nou in 'n ander kategorie, en ek wil nie meer met jou praat nie. Ja. So, daai type van, weet, snij jou af, omdat hy nou iets doen, wat niks met jou uit te waai nie, maar wat jou kees is. Ek bedoel, dis jylle kees, as jy dit like, sê op jou borskak, is mos, dis jou thing en all thing. Ek spijn met dit. Solang jy nie vir my vraag, luister, kan jy op my borskak, dan nou raak het, okay, maybe not, maar, dankie vir die offer. Kan ek gewoon gebruik hierdie nou. Dit is een baie, baie weird analogie. Ek het in fact nooit gehoor van iemand. Ek ook nie, maar dit is soos, jy weet, dit is soos Living with the Joneses. Ek vind dit is soos nou my neighbor. Jy weet, hulle is al kerk toe gaan, en hulle is fucking gelovig of whatever, maar hulle hond blaf fucking 12 ure a dag, en het stop my om my werk te doen, dit kost my geld, sy hond eet my kak op. Hy sal nooit jammer sê nie, as ek het vir hom sê, dan sê soos van, maar wat wil jy, moet ek doen, en so van, maar die institutions, of clubs wat jy bywoon, praat hulle nie oor, wees mekaar lief, en treat mekaar, en dan sê soos like die judgment en stuff, en ek soos van, soos jy sê, jy word baie vindig gepigeonhole. Ja. As jy dreadlocks het, is jy automatische draggie. Kijk, ek dink ook die goed is baie complicated, nie? Human psychology, wat as jy begin kyk na identiteit en die institutions, soos jy sê, waarin jy behoort, en die verwagtinge van die institutions, en hoe sterk jy gewortel is in dit, dan raak het moeilik om jouself te vereenselwig met mense wat helemaal anders is. En ek dink, mense confuse baie keer die ding, dat jy hoef nie jouself met iets te vereenselwig om ruimte te maak daarvoor vir iemand anders nie. Dit beteken nie jy stem saam of jy oorweeg dit of whatever nie, maar jy kan ruimte maak daarvoor, tenminste. En dit raak moeilik, nie, met soos die kerk, die NG Kerk, en as jy kyk nou homoseksualisme die afgelope paar jaar, hoe dis 'n stadige shift om geleidelik plek te maak vir iets wat baie persoonlik is, en iets wat ek weet nie eens lekker hoe om dit te sê nie, maar dis dieselfde ding wat ek van praat, van as jy besluit, jy hou van iets so, en dit het niks met my uit te waai nie, dit beïnvloed nie my lewe nie, hoe kan ek dan vir jou sê, nie, jy kan nie dit doen, jy, dit is mos nou, jy kan nie met hom vriende wees,
In elk geval, ek, ja, dus ja, want ek het een argument met de school gehad na die dag. Nou, wat gebeur het is dit, en dis, dit symbolise het mooi. Daar het een laaitie in my kar vastgeruim met sy fiets, want hy het gejaag op die plaasie. Mooi, ja. Dit het een uur na my eerste PTSD counseling session gebeur. So ek was bekie in een vulnerable state, en okay. Ek het amper die kind doodgeruim. En ek het al baie issues met fietsryers hier gehad. Toe verloor ek my meer flippen erg. Toe vloek ek en skree, en omdat ek kak het met Paul Roos, met, nie korruptie nie, maar, jy weet, op school, ek het daga gerook, so ek kan die eerste span rugby speel, alhoewel ek die beste is. As jy, as ryk kinders, ouers, geld sponsor, dan skielik is hulle in die eerste span rugby. Jy weet, daar is baie crap soos dit. So ek het nie die beste experience met Paul Roos gehad in die way nie. So toe vloek ek nou weer dit, want die kinders was in sportklere gewees en dit en dat. Die rede hoekom my ongeluk met my gehad het, daar is niks maintenance op die plaas, op die fietsrybaan nie. So daar is overground goeders wat jy nie die kinders kan sien nie. Toe op die einde, toe sê ek so van, luister bro, moet nie worry nie, was min damage op my kar. Ek is net bly, is alright. Half uur later, toe ek kalmeer, toe voel ek flippend sleg. Toe is dit die, ek dink dit is die skaamste wat ek nog ooit in my leven was. Ek kon nie glo, ek het so gevloek en geskree op 'n 15-jarige laaitie nie. En ek is hier huge bro. Ek het so skaam gevoel. Toe wat ek doen is, ek gaan neem foto's, ek stuur het vir die institution wat verantwoordelik is vir die fietsrybane, en ek sê vir die luisie, ek het een ongeluk gehad, die laaitie is alright, hy is van Paul Roos, kan jylle maybe net kom maintenance doen, want ons het nou al een paar van hierdie incidents gehad. Toe kontak ek die school, toe sê ek vir hulle wat gebeur het, en toe sê ek vir hulle, ek is moes en embarrassed, en ek is willing om vir die laaitie om verskoning te vra. En my ding was, jylle kinders het ek nou al een paar keer amper doodgery, want hulle soos maniacs op die plaas hierso. En al wat ek kan dink is, kan ons nie net die kinders veilig kry nie. Toe is allemaal net soos van, hulle wil net focus dat ek fok gesê het. Hulle wil... Wat jy fok gesê oor vir die kind? Ja, toe, nou wil hulle allemaal net focus dat ek is een slechte mens, want ek het gevloek. Ek is een slechte mens, want ek het iets sleg oor die school gesê in een moment van my hier meer verloor. En niemand wil focus dat op die kinderse veiligheid, op die kinderse veiligheid, en dat al wat, so nou skielik word ek gepigeonhole as hierdie moeilike doos, eerder as, ek traai die kinders veilig hou, ek wil jammer sê, ek erken niks verkeerd, en ek is dit soos, ek is die doos wat nou dit gesê, ek het selfs die pa gekontak, ek so van, luister, ek weet jy wil my probably bliksem, en fair game, ek het horribly lelik met jou kind gepraat, en ek is moes skaam, ek kon skaars praat, ek het so sleg gevoel. Hy sê van, ek baie nie dat jy gevloek het op my kind nie, ek hou net nie daarvan dat jy sy school sleg gesê het nie. Ach, jy, nou is ek so van, as ek so van, ok, maar dan word jy gejudge vir een klein dingetjie, eerder as die, en ek sikkel aan jou. Ja, nee, dis... En verstaan, daar is twee kante van die story, en as iemand van Paul Roos wil kom, dan so van, kom rebattle of whatever, maar dit is so van, kan ons primaire focus nie, kan ons nie net focus op wat ek primarily hier try doen nie, en dit kom terug na die close-mindedness van Stellenbosch. Kan ek vir sê, een van die goed van jou wat ek die meeste gelijk het van die begin af, is dat jy vloek. Dit was my een van die coolste goed, jy vloek met soveel vrymoedigheid, en asof jy net normaal praat, en dit het my gesê, jy is plat op die aarde, en cool, en nie vol kak nie. Yeah. Ek het dit baie gelijk van die begin af. So, Saan, hulle moet vir hulle kry. Saan, as hulle nie kan sien wie hy is, dier dit nie, en focus op daar goed, is hulle los. So, hoe laat sit nou? Dit is nou al na 12, nie? Ja, ons is nog so een half uur. Cheers. Nee, cheers, maar ek wil my slik aanvat. O, het jy nog nie gedoen nie? Nee. Vlieslik is nou oor. Ek gaan gauw net my daar aan een koffiepot gry, maar, ja, dan bro, maar selfs om daar oor te praat, sorry, ek een bykie diep, ek voel het bro, ek sal sê, daar is die meest embarrassed wat ek nog ooit in my leven was, ek was so skaam, ek het so sleg gevoel, ek het omtrent die geslaap aan auntie, en ek so van, like, en allemaal met wie ek praat, is so van, bro, moet nie worry nie, dit, jy het amper iemand doodgery,
fair enough, jy het so respond. Ja. En as het nie eens net dit nie, ek het so my moeite gedoen om het op te volg, maar ek het my eie PTSD shit, die PTSD stuff wat ek het is, soos jy is amper dood as een volg van, jy het in een verkeerde alley afgeloop en iemand jy met messe gesteek, of jy weet, karre het my al omgerij en ek is amper dood, of jy weet, ek het hier een ongeluk in die berg gehad en is so van, like, ek weet nie of ek in die berg uit gaan kom nie, like, en jy weet, en van die staf na jare, jy weet, en dis waarmee ek gedeel het. Natuurlijk. En toe, like, toe gebeur dit, is ek so van, Jesus. Anyway, so as ek nou net een bykie emotional hier voel, fucking hell. Nee, ja, dis 100% maar daar is ook een van die redes hoekom ek wil emigreer. Want ek sikkel om jy, is so van, en dis wat ek like van, sê nou maar, oor CS stede bly, is bykie jy is anonymous. Ja. Daar is een sekere anonymity, en daar is een sekere like, doen jy jou job, ek waar nie wat jy aantrek, ons allemaal lewe, dis amper asof hulle advanced societies is, hulle het nou al meer centuries geleer om in harmony met mekaar te lewe, ek weet nie of jy al dit afgekom het. Nee, definitief, weet, As jy na een stad soos Berlijn toe gaan, dan is daar plekke waar het genormaliseer is, wat jy ook al doen. So, as jy daarvan hou om jyself met leer vast te bind en gemoed te word, of iemand se bors te kak, dan sal daar een klub daarvoor wees. Yeah. En jy kan in die klub wees en naweek toe gaan, en maandag in jou fancy tech job instap, en no one bats an eyelid, jy weet? Ja. Yeah. So daar is een groter mate van aanvaarding, vir wat jy ook al besluit om te doen met jou leven. Ek like ook hulle willingness om te experiment met groot topics, in die sin van, ek denk is Scandinavian countries wat kinders mag nie, hulle sit die kinders vir meer as 4 ure dag in die skool nie, hulle gaan net 3 dae week skool toe, hulle het niks huiswerk nie, wat ek laf van, ek dink, ek weet nie of het net Berlijn was, of 'n hele Germany, hulle het heroin shooting cubicles, hulle het soos 'n klub gekry, nie 'n klub nie, maar hulle het 'n gebouw gekry, waar heroin junkies onder medical supervision heroin kan shoot. Wow. Want is veilig. Daar is iemand wat, dis a controlled clean environment. Want het gaan in elk geval gebeur. Dit gaan anyway gebeur. Dit is soos like die legalization van prostitution. En die legalization daarvan maak het veiliger. Die legalization van drugs maak het veiliger. Like, en hulle is willing om te experiment and to go there. Weet jy, dis een groot theme wat nou uitkom in die gesprek nie, is veiligheid. En hoe mense wat met oogklappe dier die lewe gaan, of bykie meer close-minded is, can't see the wood for the trees, jy weet, dit gaan oor veiligheid. So yeah. Die incident met die lightie, so die myn ding daar, is veiligheid. Yeah. Is, en, die, en in die toekoms, hoe gaan ons verseker dat die kinders, of ook al die fietsroutes gebruik, veiliger is. Maar die mense wat vir jou grief vergeet, ja. Praat oor die reputatie van een school. En 12 ure, then by the way, 12 ure later, was hy goeders afgeknip, die bosse en goeders. O ja. As gevolg van my acties. En so nou is het veiliger. En nou is het veilig, en ons nog nie weer een close call incident okay, gehad, nie, want een paar van die mense op die plaas van my gesê, hier, ek het nou dag amper een kind raak gery. Ja. Ek het nou dag amper. So, die man het ook eens gesê, like, dankie vir die moeite wat jy gedoen het, om dit nou vir, laat ons sê, ons het 200 mense wat op die plaas ry elke week, dat ek het veiliger gemaakt het vir hulle nie. Niemand praat oor die fietsry institution wat nie die maintenance doen en het gevaarlik maak vir die fietsryers. So van, die braat het gesê, ek hou nie van die school nie. Ek het 'n slechte experience. So van, mag ek eerlik wees nie? So ek het nie eens freedom of expression, ek het 'n slechte experience met die school gehad. Maar dan is al van, my pa was so onderwijzer daar vir 20 jaar. So ons het 'n bietjie van 'n ander experience met die school. My opa was in die school gewees. My broer was op die leerlingraad daar gewees. Al is 4 seuns daar. So is daar nie maybe in ons familie duideliker vision oor wie en wat die school is. Ja, as, jy mag iets sê. Jy weet, so dan sit so al van, en weer eens hier, jy word baie vinnig stil gemaak, of ek weet wat ek nie gesikkel het op Stellenbosch, Eikenstad, Paul Roos,
As jy 'n bietjie uitspattig is, dan sukkel jy. Like, just to be yourself is difficult. Ek weet nie of jy dit ook experience hier nie. Wel, ek het nie groot geword nie. Okay, maar op Mosselbaai? Of was jy nie so fucking rebel gewees nie? Ek was nie uitspattig as 'n kind nie. So, ek was die oukie wat alles probeer reg doen het en het in my private hoedanigheid maar wanneer jy is, maar het jy nie, ek denk jy het laas gesê, met jou gesin, jou idees is bietjie out there, vir hulle. Exactly, so daar is a lack of freedom of expression, want as jy begin open-minded word, as mense van, like, Jesus. Nee, ek die nie dat ek daar wil gaan nie. Die manier dat ek gedink het oor basically alles, is helemaal anders. Daar is so scheiding kan jy my sê, so tot in my laat 20s het ek op 'n sekere manier gedink en geleef, en in my 30s het ek baie verder begin dink en myself toegelaat om verskillende goed te in te laat in my kop en te oorweeg en uit te gooi wat ek nie mee saamstem en te hou wat ek dink werk. So ek het al hoe meer myself begin oopmaak, en dit is ten koste van sekere vriendskappe en sekere bande in jou familie en so aan. Yeah. Maar dit voel vir my, ek is ook bezig om maniere te kry om dit te bestuur. Wat vir my, wat ek probeer by uitkom met sekere type verhoudings is, onthou wie ek is. Onthou hoe ek is. Soos Merwe. Hier is Merwe, hier is hoe hy is. Hy is a gentle giant, eintlik. Ja, hy kan skree en sê fok en dit en dat, maar as jy deur daai kyk en jy sien jy ou se hart, dan sien jy 'n vulnerable seun wat dit, you know what I mean? So, kyk net na wie dit is, en praat dan met daai persoon, en relate met daai persoon, in plaas van al hierdie periferale goed of hierdie idees wat jy nou so vreeslik bang maak. Maar weet jy wat, ek het so 'n cool quote gelees na die dag wat daar gaan, dat dit makliker is vir mense om te haat as om hulle eie pyn te face. Okay. So, dis wat gebeur, nee. Ek dink mense projekteer hulle eie pyn op iets buiten hulle self wat hulle kan haat of wat hulle kan judge. Ja. Yeah. Want dan sit tenminste buiten myself. Dan hoef ek nie daai pyn hier naby te face en te dra nie. You know what I mean? En ons mission, ons die pad na ons eie groei is om daai pyn meer en meer te face, to go there. Yeah. En ek dink dit maak ons dan meer oop vir ander mense se pyn, en dan kan ons miskien in 'n beter posisie wees om dit nie te judge nie en meer aanvaardend te wees. So die mate waarin jy jouself gaan aanvaar, dink ek is die mate waarin jy dit na buite ook kan doen. Want ek het hierdie een braa geken, ek weet nie of dit nou ook valid hier is nie, maar hierdie ligte gangster braa oor see geken. Hy is a debt collector, heavy op steroids, fucking tattoos en motorbikes en shit, en hy gaan kry cash by mense. So hy intimideer mense met sy looks. Maar toe raak hy heavy in sy motorbiking in Warsaw, en toe gaan hy soos na die tracks toe, om te gaan leer hoe om te, maar die ou is actually fucking nice. En toe vraag ek vir hom, but isn't there a lot of ego and shit on the racing tracks? Hy sê van, yes, but because I'm friendly and nice, I attract the other friendly and nice people. En ek dink, dis ook maar baie keer dit. Ek wonder, en om het terug te bring na jou, of na ons chat toe, is jou experience dat, ek weet nie, die stuff wat ons praat is bietjie minder oor see, soos jy nou gepraat van Brooklyn of whatever. Like jylle travel bietjie. So is jou experience is, maar dis ook moeilik, like 2-3 weke in die stad versus 2 jaar. Ja, nee, maar is jou experience generally dat mense is bietjie meer chilled out en hulle judge jou nie so vinnigie en jy word toegelaat om net jouself te wees? My gevoel is, in die stede waar het meer van 'n metropool is, so dis waar het amper soos 'n klein zip draai van die wereld is, daar is soos kulture van reg oor die wereld in een plek. Ja. New York is so'n plek. Ek dink Berlijn is tot 'n groot mate so'n plek. So, daai groot wêreldstede, ja, vind ek is meer open-minded en aanvaardend
want jy het ook met mense te doen van reg oor die wêreld. Ja. So die type mense wat soontoe kom, dink ek is nie so verkramp en vas aan hulle identiteit in 'n land wat ek al nie so, maar in lande wat of in stede waar die mense baie meer vas is aan hulle eie identiteit en kultuur en so aan. Sal jy dalk voel is meer klikkie en jy sukkel om vriende. Catalonia is vir my een van daai voorbeelde. Like dit is like ons wil ons wil independence hê. Afstig en ja, ja. So ek dink dit sal een van die vereistes wees op 'n manier is om in 'n plek te wees waar jy juist toegang het tot verskillende tipe mense. Ek het 'n baie positiewe ervaring gehad in Berlyn waar ek na vriendin se company gaan waar sy werk en ek dink in 'n kwessie van 10 minute seker mense van ek weet nie jokkie maar ek het iemand ontmoet van kyk ek nie land onthou nie Spanje vrou van Oekraïne just all over, is net soos die een persoon na die ander persoon, en elke keer is die ander accent, is die ander land, hierdie ouse tattoos gaan oor sy kop, wat is al die cool mense, en ons aan die tafel gesit en gechat oor klomp verskillende goed, en dit was so een natuurlijke, relaxing, inspiring, invigorating gesprek gewees, versus as ek denk ek staan om 'n braaivleisvuur hier, dan moet ek myself mooi manager, ok, wie praat ek nou weer hiermee, dat ek wil nie hierdie ouwe vent met hierdie topic nie, hier moet ek nie oor religion praat, hier moet ek die ding vir my, so ek myself baie mooier manage, terwyl daar het ek gevoel, ek kan praat, ek kan myself wees, wat het ook al behels, en het was my so 'n positieve ervaring gewees, so ek wil by so 'n plek werk, ek wil nie by 'n plek werk waar allemaal wit Afrikaanse mans is, wat dieselfde type seksistiese grappies maak en kak praat om die vuur. Ek dink ek is verby daai te bedink. Ek dit staan my nie meer aan nie en dis nie omdat ek dink ooh ek is so cool nie, is net soos ek voel ons kan beter doen. Dis soos Annie het actually gister of eergister gesê, sy sukkel net so om 'n braai die tipe conversation wat jy het om 'n braai is dit so limited. Ja, ek weet. En dis soos, toe ek Engeland toe trek, toe het ek met 'n bra gewerk van Oezbekistan. En ek het gelaag, want dis net na Borat uitgekop het. En ek so van, jy lyk bietjie soos Borat. En dan is so van, jy vra vir hom vra oor die movie, en is net so classic. Jy weet, en die aksente, en die staf, en ek weet nie, maar my wees omdat ek passievol oor mense is. As mense passievol is oor hierdie klub wat hulle aan behoort, of aan Gwones Baai, of die see, of whatever, like sweet. Maar dis weer eens, soos ek sê, ek mind nie as mense hulle shit likey. Moe nie my judge, omdat ek my shit likey. Ja. Maar jy kry dit fucking oorals, bro. Dit is. Dis die kak ook. Dis ook 'n funksie van hoe ons breine werk, nie? So daar het nog nie genoeg tyd verloop vir ons breine om te evolve het na iets niets toe nie. So die tribalism mindset is nog baie sterk by ons. So dit vat 'n bietjie moeite en 'n bietjie dinkwerk om te gaan, okay, ons hoef nie meer te beklei vir resources nie. Ons allemaal kan in hoelies instap en kos koop. Ons hoef nie mekaar te moer langs die watergat om water vir die aand te kry nie. Jy weet, so, okay, so ons hoef nie so klingy te wees aan ons eie mense en wat ek, ons kan een bykie meer open-minded wees en saam om die waterput staan en saam in die rij staan by die. Maar ons het amper sonder water opgeëindig. Nee, sure. Ons het amper, dis die ander ding, sorry, dis wat ek na die dag ook vir iemand gesê het, okay, cool, argumente vir teen. Ek het 6 jaar in oorsee geblei, vraag vir my hoeveel blackouts het ons gehad in die stede. Vraag vir my hoeveel keer was ek gesê, ek mag nie te veel koffie een dag maakie, want daar is die water al voor. Jy weet, daar is seker een basic. Hoeveel keer het jy onveilig gevoel, wat jou vrou op haar eie gaan stap, of wat jy op jou eie is, iewers. And don't get me wrong, ek love blackouts. Ek sukkel met te veel stimuli rondom my. So ek kyk TV met games op my cellfoon, want ek sukkel.
So, maar wat ek love van die blackouts is, dit forceer my om boek te lees, om te gaan loop. So ek love die blackouts. Maar ek het te veel vriende wat sê, dit kost my besigheid ontzettend baie geld. So ek het ouens in Plankenburg in die nywerheid industrie. Hulle is so van braak sikkel. So dis wat ek nie like van die blackouts nie. Ja, ek bedoel, dit kost geld. Jy wil dit op jou eie terme kan doen, nie? Ja, bedoel, maar dis weer eens vryheid. Dis al gevoel van ja, vryheid. Ja, ek, maar ek lees nou een boek oor fucking 1850 in Amerika, waar slaaf, mense het aan slawe behoort. So dan sê ek ook so van, maar kan ek regtig waar opinie hê, want ek is nie een fucking slaaf nie. Hierdie een, jy kon jou independence of vryheid koop, as jy genoeg geld gemaakt het. So hierdie bra het sy vryheid gekoop, swart brother, toe spaar hy geld, toe koop hy sy vrou se vryheid, maar terwyl hulle getroud was, was hulle kid gebore, voor sy vry was. So toe die kid die property van die ou gewees en toe moes hulle geld spaar om die kid en as ek so van, wat ten minste suffer ek nie met dit nie, so ja, kan ek regtig ware opinie hê oor hoe moeilik die lewe ja, is. Kyk, ons is in een baie, baie bevoorregte posisie om te kan oorweeg om iewers anders heen te gaan, he. En dit is een type vryheid wat ons baie dankbaar voor moet wees, denk ek. Ja. Ek denk, nie ek denk, daar is miljoene mense reg oor die wereld wat baie graag uit hulle land uit wil kom, wat in baie, baie slechter omstandighede as ons is, wat op een boot moet klim en hoop hulle kom levendig aan die kant uit, jy weet. So, yeah. Ons is very privileged om te kan oorweeg om iewers anders te wees. So ons het eindelijk, weet jy wat nie, ons het eindelijk klaar soos jy sit, vryheid. Ja. En dis amazing. En luxury problems. Ja, dis, ja. Maar skiep nie jou intelligence maak het moeilik hierdie hele immigratie staf hier. Omdat jy so slim is, kan jy na al die verskillende facets kyk. Want dis een ding wat, ek weet nie of ons hier oor gepraat het, maar verskillende kulture mag ook potentially verskillende IK's hê. En ek het nou dag met 'n bra gepraat, dus ek sê van bra, ek dink jou probleem is, jy is te slim. Jy kan te veel probleme raak sien, jy kan te veel shit raak sien, jy kan risk identify. En ek wonder of ons hier net te bewus is van te veel staf rondom ons, en jy kan nou weegskaal begin doen, want jy slim genoeg al voor hier. Skie my nie, dis applicable nie. Ja, ek weet nie of het 'n funksie van intelligentie is, maar ek dink dat het te maken ook met die feit dat ons al een bykie getravel het. Okay. So, as jy met mense praat wat al heel wat beweeg het, ander kulture ervaar het, ander maniere van dink gesien het en bykie oor die wereld was versus iemand wat nog nooit uit die grens van Suid-Afrika was nie, dan begin hoor jy die verskille, want dit gaan daar oor om jouself toe te laat, nie eers toe te laat nie, net om ander kulture te sien, ander maniere van leef en dink te sien, dit verander jou. En ek denk dit maak dat ons groter opties in ons kop het wanneer ons dink oor goed. Ja. Dit is ek het 'n kliënt wat gaan oor applied neuroscience en een van die idees oor learning en innovation gaan nou oor dat hoe meer goed jy in jou brein het, ek wil amper sê om van te kies of om te access, hoe meer innoverend kan jy wees. Ja. Yeah. So, as jy jouself gaan blootstel aan ander kulture en maniere van dink, hoe meer opties is daar in jou kop, om te kombineer, en te, weet so, yeah. En ach, dan sal ander ding ook, waar jy bedreig kan voel, deur iets wat anders is, en iets wat buiten jou ervaringssfeer is, want dis risky, want dis onbekend, right? Ja. So as jy getravel het, jy al klomp van al goed gesien en gesien, okay, hierdie mense is ook cool, hierdie mense is ook nice. Ja. En so, waar wil ek wees? Wil ek by hierdie nice mense wees, of by die nice mense? Of is hierdie mense maybe nie so nice as ek gedink het nie? En so ek dink, ja, dit, maar om, dit gaan maar verskillende goed. Om weer te kom by die core van emigrasie, as jy gou moet brainstorm, want ek check jy moet so by oor so 10, 15, 20 minute. Ja, yes, so 10 minute nog, ja. Wat sal jy sê is argumente vir en teen emigrasie? Vir jou? Vir myself.
en praat jy van immigrasie as 'n permanente toestand? Dit is ja, permanent. Ja. So ek praat nou van ja, ek praat nou soos van ek bail. Okay, ek bail. Ja. Pro sal wees geleenthede vir werk, carrière en so aan. Dit is baie makliker om te beweeg tussen plekke. So ons hou van om Europa toe te gaan want daar is baie kuns. Ek en Liesel is baie lief vir na kunstmuseums en galerie toe te gaan en daar is net baie baie meer daarvan in Europa. So ons kan baie maklik dan beweeg tussen plekke. So in terme van kulturele blootstelling en stimulasie is dit 'n groot plus. Meer oopkop mense, interessanter gesprekke om die vuur of om die kaggel of waar ook al. Veiligheid, ja. Kan beweeg sonder om heeltyd bang te wees. Het nie noodwendige alarm heeltyd aan. Wat jou baie alert is afgaan as jy soos ja. weet soos jy sê daai ding. Wat is die goeders wat jy op jou vensters het? Ja, burglar bars. Ja, dis 'n ander manier van dink oor dinge. Ja, geriewe soos public transport, daai tipe goed. Dinge is 'n bietjie beter georganiseer en ja, so. Of baie beter georganiseer as jy in sekere plekke gaan. Ja, so daai is vir my plusse, sou ek sê. En argumente vir bly in Suid-Afrika? Het jy die financial fear ding, want ek weet baie mense sukkel financially, dis soos like 'n boer hierso en 'n boer in Nieu-Seeland. So baie mense is van like, het sal soveel makkeliker financially vir my wees. Dis funny, maar... Maar jy het die kinders hier, so dis 'n ander ballgame vir jou. Finances kom nie vir my rarig in hierdie gesprek in nie. Dis nie vir my my rede om te gaan of te bly nie. Ek dink aan ander tipe goed. Dis ook 'n slegte rede om... My redes is meer sosiaal en persoonlik, soos waar... Goed is hier binnen. Waar gaan ons beter gesprekke hê en beter stimulasie? En amper of 'n identity... Jy identificeer met die serie en die mense beter. Dis funny, ek sê nog altyd, ek voel meer Euro-centries as Afro-centries. Ek bedoel, ons kom actually van Europa af. Ja. Yeah. Nee? En ons kultuur. Ja, yeah, exactly. Baie so, van die staf, selfs Afrikaanse mense, like, ek werk met swart mense. Ek werk met Malawiers, Congolese, Nigerians, Xhosa, Zimbabweans. Ek ken die swart kultuur. Ek het met Senegalese mense groot geword. Ons, daar is die kleinste Afrikaanse goeikies is Europees. Like, daar is so drastiese verskil in behavior, denkwyse. En ek denk die mens kom het achter hier, en dis hoekom mens sukkel hier. Dis maar net van eeuwe wat jy so groot gemaak is. En ek kom terug by jou punt, ons is bietjie meer Eurocentries. Ja, maar... Weet jy wat's nice, sorry gou, weet jy wat's lekker van in Poland geblei het? Een nationale taal, een geloof, een velkleur, een, en dit was vir my weird om in Warsaw te blyk, so van, hier is nie genoeg swart mense nie, dit is fucking weird, dat jy in die straat, jy sien die swart bra een keer elke week of twee weke, randomly, en dit is vir my eienaardig, maar dit is so eenvoudige setup, dat daar is baie meer harmony, daar is baie minder clash, ja, het is meer homogeen. En dit was vir my nogals cool en interessant geweest, net vir, dit is een van die goeders wat ek neergeskryf het, wat ek dik. Nie dat ek Catholic is nie, nie dat ek identify as 'n European of 'n wit mens specifiek nie, maar het was nogals cool om ander mense te sien, bietjie meer harmonieus te lewe. Ja, ek verstaan nie attraction daarvan, ek nou begin navorsing doen het oor België bijvoorbeeld. Toet ek nog gedink, soos Vlaams is a taal, jy weet, en ek kan een Vlaams leer, oh my goodness, dit is glad nie die geval nie, die taal is eindelijk Hollands, skryver dieselfde, maar dan is daar, wat Vlaams is actually, noem het nou maar dialekte, wat erg wissel van streek tot streek, dis is Afrikaans, yeah. en nie, Namakwa, en Namakwa Afrikaans, ja, maar meer soos Kaaps Afrikaans, Cape Coloured Afrikaans, wat, as jy nie baie mooi luister nie, gaan jy sukkel om te verstaan, nou soos dit, maar klomp van dit, in België, jy weet, waar het soos van stad tot stad, streek tot streek verskil, so jy moet basically maar Hollands leer, so dan maak het sin as iets, as jy sê, okay, nee, ek gaan nou
ek gaan in Warsaw bly en ek gaan Pools leer easy. Pools is Pools, jy weet daai tipe van ding. Yeah. Maar nou het jy ook net hierdie een kultuur. Mm. En is juist, soos ek vir jou sê, die variety wat attractive. Mm. Variety is a spice of life. Jy weet daai tipe van ding waar jy klomp verskillende idees en tale, so daai ding is nogal snel. Maar ek gaan nie nou die institution of my club noem nie, maar ek het vroeger vir jou gesê wat se club ek deel van is. En hierdie club is baie anonymous. Mm. En so wat ek like met daai is by daai plekke het jy international mense. Yes. So jy het die stad, maar binnen hierdie clubs het jy international mense waar jy jou flavor vandaan kry. So dis hoekom het vir my so makkelijk is om te buil, want oorals oor die wereld is hierdie club. Dis deel van die international community. En ek kry instant mense met dieselfde spiritual outlook en core principles wat hulle try beoefen. En dis hoekom ek dink het makkeliker vir my is om te buil, want ek weet ek kan half brothers and sisters in arms kry enige plek oor die wereld. Jy sê, maar ek en jy dink ek is op een manier ons identificeer meer as world citizens as wat ons identificeer as South Africans. Yeah. Know what I mean? Dis wel van, as jy moslim is en jy beoefen forgiveness versus jy is 'n Christen versus forgiveness. Ek kyk na wat beoefen jy en nie wat se umbrella term het jy bo dit nie. Ja. En ek dink dit maak het baie makkelijk om oor see te bly. Ek kyk na weer eens, nie wat se klere, musiek, dieet, velkleer jy het, ek kyk na, beoefen jy forgiveness, love. Ja, sure. En vinnig, 5 minute, argument om in Suid-Afrika te bly. Daar vroeg ons jy. Jy is so van, Jy weet as jy opstaan, wacht, voor jy opstaan, dis winter en jy lê in die bed en is cozy en dit gaan nou energie vat en een doelbewuste besluit, jy moet nou uit die cozy bed uit opstaan in die koue en raai type van ding, dis dit is een argument vir bly, dit is net makkeliker om te bly, alles is in plek, jy weet, al die contracte en subscriptions en die property, die waarde, alles is klaanplek. Die admin is gedoen, die goed is uitgesort, dit werk. Die skip het momentum. So nou, exactly. So, entropy, die ding van, het is makkelijk om dat het net aanhou. Okay. So daar is een rede, ek weet, dit is baie dom rede, maar dit is een rede. En dan is daar, soos ek nou gesê, dit is net makkelijk om jezelf te kan uitdruk. Jy is omring met mense wat jou taal praat, en so aan, maar samen dit kom die kak aspect ook van die taal, van die muziek, van die ouwe idees, van die dit en die ismus en die goed, die deel wat ek nie meer identificeer nie. Dit is een flippin' mooi plek. Yes, dit is die prachtig. Die Weskaap, die weer is, it's fantastic. Selfs wat ek nou dag vir jou gesê, die lucht, die sierstof wat jy inhaast, maar so nice type sierstof. Daar is beautiful goed aan hierdie land, nee, wat jy gaan mis. As jy nou opeindig in een of ander stad, dis een stad, jy weet, jy gaan nie opkyk en Stellenbosberg en pieke en, weet, daar is dan weg, nee, die wijnlande, jy weet, dit want daar jy die ouwe 5FM ad op televisie, like 15, 20 jaar terug, waar die een bra in die ene apartment building was, en toe was dit die chick in die ander apartment building oorkant mekaar, en so basically die twee apartment buildings kyk uit op mekaar. Anyway. Dit klink vaagig bekend. Maar dis wat ek in Europa geblei het, is dat jy bly in 'n apartment building, dan is al pad in die middel, one way, en letterlik so van jou venster 10 meter iemand anders is 'n venster. Nou tenminste, ek was in Mallorca gewees in Spanje, daar is het cute. Want hulle die cute type goeders. Waar in Warsaw is baie communistisch. Die strak. Het is, maar wat ek mis van stede daar is niks wat jy kan doodmaak in die sin van wille dieren nie. So waar ons hier bly, nou, Cape Kennet het ons neighbors kat na die dag geëet. Die ander neighbors kat is dier een rooi kat gevang. Ek het nou net gesê, ek sikkel om die boot te loop, want daar is te veel cobras en pofadders. En ek love it. So van die most fucking exotic ding in Warsaw is een squirrel.
like, en een muskiet, like, misschien krijg je een skorrel met rijbies. Hulle het nie eens motte wat daar rondvlieg, hulle het muskiete, muggies, en fruit flies, en squirrels, en hulle het nie eens redig waar birds nie. It's gonna be you win some, you lose some. Yeah. Hierso het jy toegang tot fantastische natuur en wildlife en so aan. Ja. Maar jy sukkel miskien om, jy moet meer moeite doen om een sekere type community en conversation te hê. Okay? Yeah. Daar aan die kant is het die reverse. Jy krijg ook baie makkelijk goeie conversation in een plek of wat ek al, kuns of specifieke type kuns en so aan, maar jy moet bykie meer moeite doen yeah. om in die natuur te kom en so aan. So, daar is nie ideaal nie, bro. En soos ons gesê het, jy gaan saam. Ja. So, ja. Jy weet, die, my ex is, jy sien, die black label maak nou, dat ek nie meer aan dit kan sê nie. Nee, daar is nog een weekie oor. My existentiële krisis gaan nie verdwijn, ja. as ek nou skielik nou settle nee. in Europa of wherever, jy weet. Ja. Die selde type vraag, die selde type goed oor, waarmee wil ek my lewe mee vol en bezig wees en goed, dit gaan saam, waar jy ook al is. So. Ek denk, dis ook om, so, net om officially te maak, ek en Anja emigreer volgende jaar februari nie Warsaw toe nie, ons trek Łódź toe, wat so uur en vijf, uur en een half buiten Warsaw is. Okay. So dit is official. Okay. Ek denk een van die makkelijkste, hoekom het makkelijk is, ek is op hierdie ouderdom van 34 super happy en trots met wie ek is. Ek het fucking baie geraas in my kop en ek sukkel met baie staf. Maar ek is baie cool met wie ek is, so dit is makkelijk vir my om te buil. Ek so van half. Mm. So ons buil, en ek denk vir jare het ek gesukkel met wie en wat ek is, en die geraas in my kop, en ek denk, ek het 'n sekere level of maturity gekry. En soos, ek denk om keuses te maak vir die greater good, vir die familie, is het ook makkeliker. Mm. As jy moet sê, percentage gewys, is jy 50-50 oor immigrasie? As 'n permanente toestand sou ek sê, ek meer soos 40-60, 60 bly en net soos verspeurts gaan, gaan bly vir 'n jaar of 2 of 3 maande of so, en kom terug om 'n type van 'n bysie te hê. Ek is meer daar op die oomblik. Okay. Maar as daar 'n moer so nice geleentheid kom en dit vra dat ek nou vir baie lang moet bly en so, en sal ek het oorweeg. Luister, ek dink ons rap het op hierso, want jy moet byl. Net gauw vinnig, yes. Ek het vir Dian geinvite om elke week, maybe, of elke 10 dae, 2 weke, a chat te hê. So as jylle dit dig, comment. Maar fuck dit, as al die comments is die bra, ek sal dit dig. Mind the Shadow, tune mense gauw vinnig haal oor. Waar kan hulle jou follow, en wat is die gedagte daarvan? Mind the Shadow, ek het nou reg besef, actually, het ek nie eindelijk op die oomblik die concept achter Mind the Shadow uitleef met die posts nie. Mind the Shadow gaan actually daar oor om na die vulnerable donker dele van jouself te gaan en daar kreatieve energie te gaan haal en iets te skep met dit. Yeah. So ek dink, en dit kom baie keer uit as humor, iets humoristisch vir my. So, I think I've gone there one or two times met my post, maar ek moet, as ek die ding rarig verder of wat, myself toelaat om een bykie meer te waag en daar te gaan goed uithaal. So, Minding the Shadow is about owning your dark side and expressing it. Maar dit is een donker ding vir jou, maar dit is een cool ding vir mense wat daarna kyk, want dit is cartoons basis. Wel, dit is een deel van het, dit is nie altyd nie. Partykeer is dit... Maar op jou Instagram, illustraties is dit at Mind the Shadow. Ja, as jy op Instagram soek vir Mind the Shadow, sal jy dit kry. So dan, en dit sal cool wees as jy meer regular shit daar post, want het is baie nice. Maar dit is basis vir my, is ek kyk na cartoons en het laat jy net bykie dink oor iets. Ok. Basis. Dis hoe ek het interpret. Ja, of a funny perspektief. Nou, soos ek weet, wat is al een ding wat jy, dis soos die, dit lyk soos een see met een fucking gat in, en dan sal hier die berg wat so half amper in het pas van so valiese, ja, dit is een groot painting wat ek aangepak het, wat nou klaar is. Is dit een actual painting? Ja, dit is een olie skilderij. Wat jy gedoen het? Yes. No way. Ja, is dit te koop?
Dit sal seker wees, ja. Dit is fucking hot, ek love it. Okay. Ek love it. Daar is een paar goedes wat jy daar gepost het. So, net een keer een week, like, ek like die, wat is die fucking oerang, of die een, wat is daar? Oh, die sloth. Die sloth waar daar sit. Ja, ja, die wat sloth het meditate. Ja. Yeah. Take it slow, die type van ding. Ja, yeah, so dit is cool, jy weet, like, ek dig het ou. So, check Dian uit. Cool, dankjewel. Sunflood, ons gaan nie daar praat hier. Sunflood, ons kan volgende keer dit chat, maar dit is nou meer op die UI werk gefokus. Maar kan mense jou gaan contact vir werk op Sunflood of nie meer hier? Nie eindelijk hier. Okay, so moet nie vir die aan contact op Sunflood. Ja, sorry, ek het nou baie gefokus op een specifieke cliënt, Fintech, so jy kan gaan kyk na fintech.group. Okay. En ja, hulle ontwikkel cool tech producte en ek design soos die branding en die UI en so on vandaar. Maar mense kan jou via Fintech contact vir werk? Of? Hulle kan vir Fintech contact vir werk. En dis wat julle doen. Soeiets, ja. Cool. Maar laat ons bouw, jy met jou vrou gaan kry. Yes, dankie vir die chat. Siek, brother. Alright. Alhoi, ek voel gelukkig, like, ek was bang en gaan op een fucking downer en my so 5 minuten gevat om uit die fucking kak uit te kom van my lightie wat ek amper doorgerij, so ek is blij ons kan dit baie goed daar uitgekom, ja. Yeah, luister, siek brother. Cool, dankie. Volgende week zondag weer. Chat weer.